hierdie jaar en een half het ons regtig groot uitdagings gehad met die COVID wat ingekom het. En ek dink in die totaliteit van beest, in die hele beestbedrijf het alles verander. Ek dink die bemarkingsmanier van om veilings te hou het ook verander. Die online huis het ingekom en ons kan nie meer sonder dit nie, want die ouens wil nie meer na veilings toe ry nie. Tye het verander en het gaan nog meer verander vir die stoetbedrijf. En ons kan nie sonder dit nie. Ons kan nie sonder hierdie online bemarking en online wat ek sê, bidding eintlik meer werk nie. Dit is deel van ons. Beestboerdery na veiling toe is net soos 'n ou wat medies gaan plant. Jy het mos 'n strooptyd. So jy maak nou daai bil reg vir 3 jaar en dan nou hier op strooptyd dan wil jy nie daai ekstra paar rand spandeer om 'n goeie fotograaf te kry om diere te af te neem. Jy kan nie bekostig vandag meer om swak foto's of video's van jou diere weet uit te bring. Jy moet maar 'n paar rand spandeer. So jy moet sorg dat jy kwaliteit foto's, kwaliteit video's neem want dit is wat die online ou gaan opkoop, hy koop op daai foto. So as 'n groot uitdaging in die bemarking van stoetvee veilings vandag. En as jy nie voluit daarvoor gaan nie, gaan jy definitief nie die pryse kry wat jy soek nie, want dit gaan alles oor bemarking. As ek 'n bil moet koop, ek soek net so 4-5 sekondes om hom regtig te sien van voor, toplyn en van die kant af en agteraf. Maar dis dit wat jou gaan maak koop of nie koop nie. Ek dink daar's regtig 'n groot positiwiteit in die landbou. En ek dink die geleenthede is daar om dit net gryp, maar back to basics, ek dink dit is belangrik. Gaan sit by jou beeste, kyk wat jy nodig, kyk na jou koeie. So jy moet net daar gaan sit en bietjie begin observeer. Dink dit is die belangrikste ding van alles in die lewe, is om te observeer. Kyk wat om jou aangaan.